Goeiemôre julle, het is my voorreg dat ons op hierdie wyse by week 19 of dan nou les 19 hierdie week mag uitkom. Ons gaan dan ook vandag kyk na die vorige week se werk waar ons spesifiek gekyk het na die sakrament van die heilige doop, les 18. En voordat ons by les 18, 19 uitkom, kom ons net die naam van die Here ook aanroep. Onze Vader, ons dank U dat ons weer hierdie geleentheid uit die hand ontvang, om ook as kinders van U in die verbond te onderrig mag word. Mag U gee dat dit wat ons ook vandag weer rondom die doop, maar ook rondom die nagmaal met mekaar mag deel, dat daardie onderrig werklik sal wees ook soos wat U dit wil hê, en dat het sal gebeur in die vrese van U naam. Dit waarmee die jong mens ook sy pad suiwer kan hou. Maak ons dan ook suiwer in ons gedagtes. Leer ons ook, al is ons nog jong, om ons daar so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Wees ook met elke ouer, almal wat ook in hierdie besondere belofte deel wat by die doop al so duidelik spreek. Mag U gee dat ons as kerk van U ook waardig sal wees, ons roeping getrou sal wees, ook in die onderrig wat daar aan die verbondsjeug gegee moet word. Maak ons ouers ook getrou, wil jy hulle ook so toerus, dat hulle werklik ook vir hulle kinders hierin kan bystaan, ooreenkomstig die belofte wat U ook van hulle vra. Dit wat U eis ook aan ons nou is. Ons dank U vir seëninge, dank U vir die milde reëns wat U vir ons baie plekke geskenk het. Mag U gee dat dit ook nog vir ons weer mag uitbrei, dat daar waar die reën ook nog so nodig mag wees, daar ook die koms mag kom. Ons vra dit van U, in Jesus se naam. Amen. Ek sê, dit is my voorreg dat ons dan nou hierdie dinsdagoggend, die 17 November, is nou so 20 voor 1, dat ons dan nou by hierdie week se werk uitkom. Daar is nou so paar nou nog uitstaande. Ek sien vanoggend dat Madrey, ek het nou net die WhatsApp net maar kon oopmaak, Madrey is besig om in te haal, sy dink ek nou by les 16, as ek het nou lyk my reg het, maar sy het die onderneming gegee, sy gaan regtig haar best probeer, om 17, 18, nou en dan nou 19, wat ons nou al vandag weer die vraag gaan hanteer, om dit ook in te haal. Wat ek wel les 18 se antwoorde gekry het, is Andries. Andries het ingehaal, hy het 17 en 18, hy is weer op datum. Zulke is heeltyd op datum, ja, my is heeltyd op datum, en Nel is ook heeltyd op datum. Dit is die werk wat ek hierdie week ingekry het, en dan nou, soos ek sê, rondom Madrey het ek ook vraag gekry. Ek hoop maar sy sal by dit kan uitkom. Sy praat ook van die skool. Ons het gister met eksamen begin. Julle moet maar ook regtig vir my sê, as dit is dat julle dan nou in hierdie tye glad nie die werk kan doen nie, dan moet ons ook redelik wees, dan draai ek nou my gouer briek aan, as wat aanvanklik my gedagte was, maar soos ek gesê het, ek wil graag daarom net nog een les na les 19, dat ons daarom vir die jaar kan afsluit by les 20, dat weet maar vir my, of dit moontlik gaan wees. Maar ons kom dan nou by hierdie weekse werk, net op die regte plek by die rekenaar ook uitkom. Dit was nou les 19 se les 18 se vraag wat julle nou daar sien. En dan gaan ons by les 19 net nou rondom die nagmaal dieselfde wyse handel as wat ons by les 18 handel. Nou die eerste vraag by les 18 was watter besondere verbondsteken was daar in die Ou Testament wat die doop vervang het. Nou, allemaal het om, denk ek, reg, Andries, die doop het in die plek van die besnijdenis gekom, Zulke het reg, en hy praat ook van die besnijdenis,
En ja, allemaal van hulle het reg. Janel ook, die doop het in die plek van die besnijdenis gekom. Die tweede vraag, noem twee dinge wat die doop nie is nie. Nou, dit is een belangrike vraag. Bladsy 238 kan ons ook die antwoord hier sien. Het is baie duidelik dat het een verbondsteken is, maar die doop is nie maar net een kerkelijke ceremonie waarby aan een kindjie sy naam gegee word. Die doop gaan nie oor naamgeving. Die kind sy naam is reeds gegee as die kindjie gedoop word. Dit het eintlik met die doop self niks te doen nie. Met ander woorde, dit gaan oor werklike beloftes wat voor die Here afgelê word en beloftes wat die Here in die eerste plek teenoor die ouers en ook die kindjie maak. Want die doop is nie 'n kerkelike ceremonie waarby sy naam gegee word nie. Dit is ook nie die redding of die wedergeboorte van die kind nie. As ons dit sou glo, dan is ons ook weer Rooms, want die Roomse kerk glo dat as 'n kind moet gedoop wees voordat hy gered kan word. Ons sê dit is nie waar nie. Die doop is nie die redding of die wedergeboorte van die kind nie. En hulle het dit reg, al twee, en dan ook Janai, ook reg, dit is nie waar by kindjie sy naam gegee word nie, is ook nie redding of die wedergeboorte nie, sal jy dit ook reg, en dan, ek sien wat ander is, die doop is nie net een ceremonie nie, as jy gedoop is, is nie te sê, jy is gered nie. Ja, ek dink jy is ook reg, Andries, belangrik dat die mense maar net hierby sê, dat dit gaan nie oor naamgeving nie, en ja, maar jou antwoord is mooi geïnterpreteer, jy is heeltemal reg, dit is nie te sê as jy gedoop is, as jy gered nie, die doop op sigself kan nie my redding of my wedergeboorte wees nie. Op watter besondere wyse kan ons die doop met 'n vuurtoring in die see vergelyk? Ek het verlede week al gesê, dit is vir my baie mooi beeld hierdie, bladsy 239. As ons hier lees, kom ons dink aan 'n vuurtoring by die see, dit is nou as ons aan die doop dink. Dit staan nie sommer daar vir die versiering van die landskap nie. Die vuurtoring is ook nie om homself te vertoon nie, maar is 'n teken vir die skepe. Dit dra 'n boodskap. Hier is rotse. Met ander die vuurtoring sê, hier is rotse naby my. As daar nie rotse was nie, sou daar nie 'n vuurtoring gewees het nie. Hy is daar omrede die rotse. Dit is nooit andersom nie. Dit is nie omdat die rotse is nie daar terwille van die vuurtoring nie, die vuurtoring is daar terwille van die rotse. Mens sal nooit so dom wees om wanneer jy die rotse sien te sê dat daar nou iewers 'n vuurtoring moet wees, want die mense het die rotse daar in die see neergesit om te wys hier is 'n vuurtoring nie. En die rots is die belangrike saak. Die vuurtoring het sy funksie daarin om te getuig van die rotse. Dis waar die mooi van hierdie beeld van 'n vuurtoring by die doop uitkom. Gedagte dat die vuurtoring is in hierdie verband dan nou, of is in hierdie beeld, die doop en die rotse. Dit is so mooi as die Here self ook sê, op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Dan waarvan getuig die doop, dit getuig van die verbond van God met die mens. Dit is een baie mooi vergelyking hierdie gedagte van die vuurtoring by die rots. Andries het gesê die doop verwys na die verbond van wat God met die mens het, soos die ligtoring verwys na gevaar na by die rotse. Is heeltemal reg. Wilke het heel uitgebreid geantwoord. Staan nie sommer daar vir die versiering van die landskap nie. Ja, dit is eintlik maar letterlik die antwoord wat ons het in die handboek ook kry. Wilke, ek hoop jy die antwoord is regtig in jou kop ook, dat dit werklik sonder beeld is wat ons hier het. En dan nou, Janai het ook gesê, is nie vir versiering nie, dit dien as teken vir die skepe, die boodskap, dit gee boodskap deur vir die skepe, dat daar rots en gevaar is, en die na die rotse was nie, sou daar ook nie 'n vuurtoring wees nie. Heeltemal reg, Janai en Janel, ook heeltemal reg, die vuurtoring staan nie sommer daar vir die versiering van die landskap nie, om homself te vertoon nie, is een teken vir skepe, is een boodskap vir hier is rotse, geen vuurtoring, is nie daar vir die rotse. En ek hoop, jy sal die
kan vaar. Jy sal die weierverband ook van die beeld kan vir jouself jou eie gemaak het. Noem verskillende wyses waarop ons die verbond van die Here met ons doop in verband kan bring. Met ander woorde, verskillende wyses waarop ons doop met die verbond van die Here in verband kan bring. Ek dink dit is belangrik dat 'n mens hierdie gedeeltes, bladsy 239-240, moet raak sien en dat 'n mens dus ook jou antwoord hieruit verdiskonteer. Die verbond van die Here is waaroor die doop gebeur. Dis 'n sentrale teken by die doop, ons verstaan van die verbond. In hoofstuk 6 het ons al die verbond behandel, en nou by 'n verbond is daar altyd verskillende partye, mense wat aan die verbond deel het. Met ander woorde, as die vraag is, hoe ons doop met die verbond in verband kan bring, dan is die ouers die party by die doop, soos wat die verbond die partye benodig. Daar vind bepaalde beloftes plaas, God wat sê, ek sal vir hierdie kind 'n vader wees, en dan die kind wat werklik vir God 'n kind wil wees. Die teken van die verbond, verbond werk altyd met 'n teken, soos wat ons nou die teken van die besnydenis kry, die doop het in die plek van die besnydenis gekom, maar ons het nie net 'n teken nie, die teken het ook bepaalde betekenis. Op die besnydenis gaan ek nou nie in detail ingaan nie, daar was die teken ook al die manlike geslagsdeel wat bepaalde prosedure mee gevolg moes word, en nou by die doop is die water die teken en die betekenis daarvan, so seker soos wat water die vuilheid van my liggaam kan afwas, so seker weet ek dat Christus se bloed my van my sondes afwas, so seker is ek dat hy my gereinig het van my sondes. En dan is nou die vraag nog verder, die verskillende wyses waarop die verbond met ons doop in verband kom, dan sien ons die verbond loop ook dwars deur die Bybel. Dit is soos 'n goue draad. As die Here met Eva praat, en met die slang praat, dan begin ons al iets van die verbond raak sien, as vir Eva gesê word, die slang sal jou in die hakskeen byt, maar vir die vrou word gesê, sy sal die slang se kop vermorsel, en die een uit haar saad gebore is natuurlik ons Here Jesus Christus, wat die Satan oorwin het, die slang se kop vermorsel het. Maar ons het mooi hier verskillende wyses waarop ons kan sien hoe die verbond van die Here met die doop in verband staan. Dit kan ook natuurlik gebeur dat 'n mens dit misbruik. Vandag is die besnydenis by die Jode 'n nationalistiese uiterlike teken waar hulle self verhef bo ander volke. Dit mag nie gebeur nie. Ons mag ook nie roem in ons doop nie. Ons moet gewoon nederig voor die Here dankbaar wees dat ons gedoopte kinders van hom kan wees. Die volgende vraag, wat is die proselyte doop wat ons ook in die Bybel van lees? Ons het daaroor baie lank kon praat, maar wat ons maar net hierby kan vasmaak, is dat die doop as teken het nie in die Nuwe Testament skielik nou gebeur, dat daar water en iemand daarin gedoop is nie. Daar was al in die Ou Testament 'n doop wat hulle genoem het die proselyte doop, en dit is 'n vorm van doop wat die Jode dan nou gebruik het vir baie jare, wanneer heidene tot die Joodse geloof gekom het, dan het hulle die proselyte doop deurgegaan. Met ander woorde, dit was sendingwerk, sendingaksie van die Jode, om heidene te ooreed om by die Joodse geloof, wat ons nou ook noem die judaïstiese geloof, aan te sluit, en so dan nou die Here van Israel as hulle God te aanvaar. En dan het hulle ook hulle gedoop. Daar was ook 'n groot mate van sukses. Ons dink aan die hoofman oor 100 wat die doop sou ondergaan, en Simon van Sirene en Cornelius en die hofdienaar Ethiopië. Hierdie mense was proselyte genoem. Met ander woorde, heidene wat tot die Joodse geloof oorgekom het. Wanneer hierdie heidene dus die godsdienst van Israel wil aanvaar,
was daar vier stappen nodig. Hij wordt onderrig in die wet, met andere woorde, hy kry ook accusatie, hy word besny, hy word dan ook gedoop. Dit is nou iets van een gelijktijdige actie, besnijdenis en doop by die proselyte doop, en hy moet dan ook gaan offer in die tempel. Met andere woorde, ek hoop, dit is een moeilike vraagje nogal, maar het is belangrijk dat de mens niet weet dat daar wel in die Oude Testament alle vorm van doop was, die proselyte doop, van die oude verbond gezien. Op wat er wijze is verskil Jezus' doop, ek wil net graag julle antwoorde, voor ek nou verder gaan, net julle antwoorde by hierdie proselyte doop controleer. En hulle het gesê, word onderrig in die wet, word besny, gedoop, en hy moet gaan offer in die tempel. Dit symboliseer dat sy ou idees en gode, sy ou lewe afgewas word, en nou een heel nieuwe lewe begin. Dit is baie mooi geïnterpreteer, Janel. Ek sien Janel, die verskillende wyses waarop ons die verbond van die Here met die doop in verband kan bring, uitgelaat. Hoop Janel, jy sal dit nou kan antwoord. Janel het gesê, by die proselyte doop, dit was ook een manier van doop, dit ook gesymboliseer dat sy ou idees en gode sy ou lewe afgewas het, en hulle nou een heel nieuwe lewe begin. Was met andere woorde vir die heidene bedoel, Abraham se bijvoorbeeld nie so een doop ondergaan het nie. Ek het ook hier geskryf het. Sy het net gesê, die doop was nog nie heeltemal iets vreemds, en niet vir daardie tyd nie, baie nasies het een vorm van doop beoefen. Die Jode het ook vir baie jare gebruik gemaakt van die doop, wanneer hulle die Jood, wanneer die heidene die Joodse geloof aanneem. Ja, Zulke, ek denk jy het dit ook mooi geïnterpreteer. En dan Andries het ook gesê, hierdie doop het gesymboliseer dat sy ou idees en gode, sy ou lewe afgewas word en nou een heel nieuwe lewe begin. Maar dit wat spesifiek net vir heidene bedoel, het was nie spesifiek vir heidene bedoel, die dit nou nie vir die kinders van Abraham nie. Op wat er wyse, en ek is nou eintlik meer fout, op wat er wyse is, verskil Jezus se doop van enige ander mens se doop? Dit is een baie belangrike vraag, dat die mens Jezus en die doop met mekaar in verband kan bring, en dan het toch op die rechte manier ook. Want sy doop verskil heeltemal van ander mense se doop. Hy is nie gedoop omdat hy sonde gehad en sonde gedoen het. Ons weet dat hy het nooit sonde gedoen nie, en hy het ook sonder sonde in hierdie wêreld gekom, en hy het sonder sonde uit hierdie wêreld weggegaan, toe hy opgevaar het, terwyl hy nou nog, na sy mensheid in die hemel geen sonde het nie, en ons weet sy godheid en sy majesteit en sy heilige gees is nog hier op aarde. Met andere woorde, hy is nie gedoop oor sy eie sonde nie, hy is gedoop vir die sondes van andere. Ons kan alleen met belydenis van ons eie sonde terugkeer na die verbond. Dan word ons mag nooit Jezus se unieke situasie met ons in vergelyk nie. Het is baie belangrike saak dat ons ook sal sien dat Jezus wat self besny is op die 8de dag, erkenning gee aan die nuwe teken om die herstelde verhouding met God aan te dui. Hy gee as te ware aan Johannes die groen lig om aan te gaan met sy voorbereidende doop. Met ander woorde, Jezus se doop, as ons nou terugkom by dit wat die proselyte doop uniek maak, Jezus se doop was ook uniek, sy doop was eintlik 'n salwing tot ons hoogste profeet en priester en koning. En dan, as ons nou sien hoe Jezus se disciples ook wel mense gedoop het, dan sien ons dat die tema van Jezus se eerste preek is dieselfde as die van Johannes, maar dan doop Jezus nie self mense nie. Ons lees nergens in die Bybel waar Jezus self mense gedoop het nie, is nogal interessant, maar hy het toch sy disciples namens hom laat doop. Hy laat homself ook die Here van die doop noem, en dan belangrik ook dat Jezus toch die christelike doop ingestel het. Die bekende Matteus 28, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Met andere woorde, die direkte opdracht daar, doop hulle. En dit het Paulus ook later as 'n verrassing sê, as jylle aan Christus behoort, dan is jylle die nageslag van Abraham, en
volgens die belofte erfgename, Galasiërs 3 vers 29. Toch is die teken van hierdie verhouding nou die doop en nie meer die besnijdenis nie. Het is nou een nieuwe teken van die nieuwe vervulde verbond. Hoopie sal julle sal die vraag ook kan antwoord, ek wil net kyk wat het julle hier geskrywe. As het gaan om vraag 6, op wat er wijs is verskil Jezus' doop, dan skryf Andries, Godse doop is die bekering van die hart tot God en die nieuwe verhouding tot God. Ander glo die doop self, die ceremonie red die mens. Andries, ek denk net weer na die antwoord gaan kyk, dis nie heeltemal wat die vraag vra nie. Vraag, vraag, op wat er wijs is verskil Jezus se doop van ander mense se doop. Ja, welke het nou baie breedvoerig die handboek ook weer aangehaal, maar ek denk die laaste twee paragrawe is by haar ook die belangrikste, dat Jezus gedoop is vir die sondes van andere, ons kan alleen met die lydenis van ons eie sonde terugkeer na die verbond, en hoe ons Jezus se unieke situasie nie met ons in, kan vergelyk nie. Erkenning, nuwe teken van die herstelde verhouding met God. Dan hy het blootweg gesê, Jezus is gedoop vir die sondes van andere, wat reg is, en hy, as man net die bietjie breër verband ook sien, hoe hy wel ook besny is, dink ek is iets wat die mens definitief ook na moet kyk, en dat hy wel self nooit gedoop het nie, maar sy disciples het wel gedoop, en toch het hy opdrag gegee, dat die doop moet plaasvind. Janelle het ook gesê, Jezus het toch geen sonde gehad om te bely of wat vergewe moes word nie. Janelle, jy is reg, met ander woorde, hy is nie gedoop oor sy sonde nie, terwyl as ons 'n babietjie doop, dan erken en bely ons al voor die Here dat hierdie babietjie is in sonde ontvang en gebore. Maar die babietjie het reeds sonde, selfs al is hy nog nie eens gebore nie. As ons praat van erfsonde, dit wat erfskuld ook dan nou is, dit wat die sonde is, wat van die ouers na die kinders toe oordra. Erfsmet is natuurlijk dit wat nog weer van vroeger kom. Dit was vraag 6, vraag 7. Wat is die bewys dat Jezus wel self die Christelike doop ingestel het? Ek gaan sê wat Janelle hier geskryf het, na sy kruisdood, begrafenis en opstanding, net voor sy hemelvaart, het hy die doop as sakrament gegee aan sy kerk. Janelle, jy kan dan net bygevoeg het, Matteus 28, ons het dit daar, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle. Sien, Janelle het nou net gesê, sy kruisdood, begrafenis en opstanding, Janelle, ons moet spesifiek kyk na daar die opdrag, wat die Here gegee het. Dan sulke wil ek net gaan kyk, as hy het reg, sy opdrag is, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, en doop hulle in naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel, dit is Jezus se presiese woorde. Andries het ook reg, die Here het gesê, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. En dan gaan ek oorgaan na vraag 15 toe, dat ons die gedeelte rondom die doop en dit wat ons ander aktuele vraag daar rondom mag hê, dat ons dit eers afhandel, voordat ons by die kerkgeskiedenis kom. Watter bewys het ons dat die besnijdenis wel afgeskaf is en met die doop vervang is? Bladsy 243, dus die handboek sê hier, dus die Bybelse gegevens is baie duidelik, dat Heere Jezus stel nie die belydenis in as 'n teken van sy kerk nie, maar die doop, en het geld uitdruklik ook vir die heidene wat nog nooit besny was nie, want die heidene moet nie nou as hulle tot geloof kom besny word nie, maar hulle moet gedoop word, en dit moet gebeur tot aan die uiterste van die aarde, groot mense en kinders. By die apostelbijeenkoms in Jerusalem, sommige noemde die eerste synode, was die vraag juist of die bekeerlinge uit die heidene ook nog besny moes word, want baie het daarop aangedring, en hulle besluit daar, het echter aan die gemeente geskryf, die Heilige Gees, en ons het besluit, om die las nie op hulle te lê nie. En dan word het ook nie gedoen in die geval van Simon die Tovenaar, die Hofdienaar,
Cornelius en zijn mensen, Titus, niemand van hulle is, is besny nie. Is mense wat wel met die doop as teken van God ontvang het en ook daarmee die doop daarmee verseël is. Paulus verklaar dat die besnydenis by die wet hoort en dat in Christus dit nietig is. Die besnydenis, nog die onbesnedenheid, het enige krag. As jy jou laat besny, dan wil jy eindelijk te kenne gee dat jy staan nog onder die ou verbond. Paulus skryf ook aan die Kolossense, dit is Grieke van die stad Kolosse, hulle is nie besny nie, daarom is hulle ook nie Jode nie. Ja, dit is een stedeltekst daai wat Paulus hier in Kolossense gebruik, as hy sê die mens is wel besny, maar dan is dit nie een besnydenis wat soos die ou besnydenis in die Ou Testament met die geslagsdeel verband hou nie, maar dit is een besnydenis van die hart. Dit is een besnijdenis wat nie met die hande verrig word nie. Dit is waar God jou hart besny, met ander woorde, dit is waar die wedergeboorte plaasvind, waar God jou sy kind maak. Daar die besnijdenis loop hand aan hand met wedergeboorte en bekering en heiligmaking, verdigmaking. Dit is om saam met Christus begrawe te wees in die doop en daarna sal ook saam met hom opgewek dier die geloof. Nou, daar is baie gedeeltes wat vir ons sê dat die besnijdenis wel afgeskaf is en met die doop vervang is. Andries het gesê volgens die belofte erfgename, toch is die teken van die verhouding nou die doop en nie meer die besnijdenis nie. Dit is nou die nieuwe teken van die nieuwe vervulde verbond is. Recht daarmee Andries. Zulke Heer Jezus stel nie die besnijdenis in as teken van sy kerk nie, maar die doop, ons het dit ook nou so in die handboek gesien, die apostel by eenkoms, met ander woorde dit wat ons in Handelinge 15 lees, wat baie mense ook na verwys as die eerste synode, is die besnijdenis pertinent afgewys as een teken wat moet voortduur, en dan het sulke ook die rest van die handboek sy antwoorde, Simon die tovenaar, die hofdienaar, Cornelius en sy mense, is nie besny nie, maar wel gedoop. En dan verwys hy ook na die belangrike tekst in Kolossense 2 vers 11 en 12 dat mense een ander besnydenis nou ontvang as dit wat die Ou Testamentiese besnydenis was. Het gaan om 'n besnydenis van die hart. En hy wat er bewys het ons die besnydenis wel afgeskaf is, hy sê dit staan duidelik in die Bybel, genoeg bewyse behoort te wees. Ja, jy neem dit net wys waar dit in die Bybel staan, dat die mens meer duidelikheid daarin kan antwoord. En hulle het hier gesê, die teken verander, maar die betekenis bly dieselfde. Dis so van daai antwoorde, Janel, die antwoord is nie verkeerd nie, maar dis nie die vraag se antwoord nie. Ons soek bewyse dat die besnijdenis wel afgeskaf is en met die doop vervang is. Jy en Janice antwoord is om so amper die selle, dit is nie heeltemal een antwoord op die vraag nie. Hoekom kan ons sê dat die teken by hierdie sakrament wel verander het, maar die saak bly dieselfde? Ek gesien Zulke het die twee tabelle het sy net so naar antwoord ook oorgedra. En ek dink dit is belangrik dat die mens dit verdisconteer. Ander woorde dat die mens besef die teken verander, maar in 'n sekere sin die saak waarom dit gaan, bly dieselfde, die feit dat ek voor God gereinig word, geheilig word, dat ek reeds geregverdig is voor die Here. En dan is hier nou 5 elemente wat in die Ou Testament met die Nuwe Testamentiese mense, hulle posisie, vergelyk word. Posisie van die mense van die Ou Testament, hulle het vooruit geglo, met ander woorde, hulle het nog geglo, die Messias moet nog kom, ons glo die Messias het reeds gekom, ons glo in 'n sekere sin reeds dat die vervulde belofte van die Here. Vir die mense van die Ou Testament was dit 'n belofte van die genadeverbond. Met ander woorde, die besnydenis was 'n belofte van die genadeverbond, die doop is vir ons 'n belofte van die genadeverbond, die verbond reeds met Abraham gesluit. By die Ou Testamentiese mense was dit 'n vooruitwysende skadubeeld met al die bloedige offers. Want as Christus kom en hy gee sy bloed, al sy bloed vir ons, hy het gesterwe, so het hy sy bloed vir ons gegee,
dan gaan by die doop nou om die offer wat Christus klaar vir ons gebring het. Ons hoef geen bloed van dier of enige bloed nog te gee vir dit wat sonde is nie. Christus het klaar sy bloed vir ons gegee. Anderwoorde, ons doop is 'n terugwerkende en 'n terugwysende versekering van die volmaakte offer van Christus. En by die Ou Testament was die teken die besnydenis, by die Nuwe Testament dan die doop, en dan by die Ou Testament, hierdie geloof is hulle tot geregtigheid gereken, en nou ook hierdie selfde geloof is natuurlik ons ook tot geregtigheid gereken. Ons word nie gered omdat ons nou besny is, of omdat ons nou gedoop is nie. Die Ou Testament het God sy geregtigheid daarin verbind, dit is ons tot geregtigheid gereken, dit wat Christus vir ons kom doen het. Ja, dit was vraag 16, soos ek gesê, Jolke het die tabelle net so oorgedra, dit is wel reg. Ek sien jy nou die vraag ook uitgelos, jy nou was bietjie onder druk hierdie week, Jolke het om nou volledig, Andries, die persoon waarin gegloof word en die inhoud van die geloof, maak die verskil en dit het nie verander nie. Mooi, dink wat Andries hier gesê het, die persoon waarin gegloof word en die inhoud van die geloof, maak die verskil. En dit het nie verander nie. Ek dink jy is in 'n sekere sin reg, Andries, maar toch het die ou testamentiese besnydenis ook al na Christus wil vooruitwys, die Messias wat nog gaan kom. Ek dink daai 5 punte moet 'n mens toch al bietjie duideliker diskonteer, Andries. Ek hoor wat jy sê, maar ek dink ons moet dit net bietjie duideliker dalk stel. Vraag, moet sien wat het Janel hier gesê. Sy sê die geloof kan nie verlede hede of die geloof ken nie verlede, hede of toekoms nie, dit glo en vertrou of dit nou al gebeur het of nog gaan gebeur. Ja, Janel, ek is ook nie heeltemal met jou nou hier, wat jy precies bedoel nie, die geloof ken nie die verlede, hede of toekoms nie, dit glo en vertrou, al gebeur het of nog gaan gebeur. As jy maar net ook weer na die antwoord sal kyk, dis die tabel op bladsy 244, die twee kolomme daar. Dan vraag 17, hoekom is water juist 'n besondere teken by die bediening van die doop? Gaan by Janel bly, sy het hom uitgelos, excuse. Kom ek by Andries kyk, hy toon daarmee ons, ja, dis reg Andries, hy toon aan ons daarmee, dat soos water die vuilheid van die liggaam afwas, as het oor ons gegiet word, en soos die water op die liggaam van die doopeling gesien word, wanneer dit daarop besprinkel word. Soos die water, dis die teken van die sondes wat reeds afgewas is. Sulke dit ook reg, hy toon ons daarmee, dat soos water die vuilheid afwas, as het oor ons gegiet word. So word dit, wanneer dit so gebeur met die water, wanneer dit daarop gesprinkel word, dit gaan natuurlijk as teken van die bloed van Christus, so bewerkstellig die bloed van Christus deur die Heilige Gees, dieselfde inwendig in die siel, dit besprinkel die siel en reinig dit van sondes, laat ons wat kinders van die toren is, oor kinders wat God se straf verdien, nou sien ons ontvang die belofte dat ons wedergebore kinders van God kan wees. Nie dat die doop maak dat ek wedergebore word nie, of dat ek reeds 'n wedergeborene is as ek gedoop is nie. By die volwasse doop is dit natuurlik nou anders, dan moet 'n mens al reeds 'n wedergebore mens wees as jy volwasse gedoop word. Maar by die kindjie ontvang jy die belofte van dat God sê hy sal aan hierdie kindjie ook die wedergeboorte skenk. Dan die Here maak wel sy belofte daaraan. Ja, ons hoop julle verstaan hoekom die water dus juist 'n besondere teken is. En jy het ook oral in die wêreld heen word water as 'n reinigingselement gebruik. Water is skoon en rein en daarom word skoon water niks anders nie gebruik. Is dit verkeerd om onderdompeling ook by die bediening van die doop as metode te gebruik? En hy het gesê dis nie verkeerd nie, dis heeltemal reg. Ons manier is natuurlik meestal
een sprinkeling, maar onderdompeling kan niet verkeerd wees nie, as iemand in die charismatische kerken gereformeerd wordt. Charismatische kerken staan groot baie van hulle by die onderdompeling, dan erken ons daai doop. Met andere woorden, ons sê nie die onderdompeling zelf is verkeerd nie, dit het dieselfde betekenis, het gaan oor die water wat veiligheid kan afwas. Andries het ook gesê, albei is reg, want hoewel dit moontlik is dat Bybelse tye van onderdompelingsdoop gebruik gemaakt is, was het toch niet uitsluitlik nie, en was die besprinkelingsdoop ook alle erkende gebruik. En hulle het ook net hier gesê, dit is niet verkeerd nie, sy is heeltemal reg. Wat is ons methode by die bediening van die doop? Wat is ons methode in die bediening van die doop? En dan sê Janel, besprinkeling, dit kom van die Bybelse tye af, as erkende gebruik, net die uitbreiding van die kerk, en meer kindertjies is daar uit die aard van die saak, meer kindertjies daar was uit die aard van die saak, hoe meer is die besprinkeling gebruik. Andries sê, die besprinkeling van het deel van die lichaam draai juist die gedachte dat daarmee die hele lichaam betrek wordt. Die hoofpriester het in die heiligdom ingegaan en slechts die ark met bloed besprinkel. Dit is een mooie verwijzing hier, Andries. Maar dit het beteken dat hy versoening doen vir die hele volk. Net met sy vingers sprinkel hy die bloed, Levitikus 16. En dan sien ons ook, Jesus het net Petrus se voete gewas. Toch was Jesus gesê, nou is jy heeltemal rein. Dit is baie mooi vergelijking vir die besprinkeling daar, die Andries. En dan Zouke het gesê by vraag 19. Sy het nou uitgebreid die handboek ook weer aangehaal. Die methode van doop het saamgehang met die feit dat aan die begin hoofsaaklik volwassenes gedoop is, maar later met die uitbreiding van die kerk toe hoofsaaklik en al hoe meer kindertjies van gelowige ouers gedoop is, sal die aard van die saak ook meer en meer van die besprinkeling gebruik gemaakt. Dis die gedeelte waarna Janel ook verwys het. Albei is skriftuurlik, die Bybel gee geen spesifieke voorskrif in hierdie verband nie, en dan, dit is die mooie vergelyking wat Zulke ook verder hier aandui. Vir ons is het echter kragtens die wese van die doop nie nodig om te onderdompel nie. Doop is toch immers een sakrament, dit wil sê teken en seel, die beeld, die reiniging deur die bloed van Christus uit. Water is die element wat daar die reinigingsboodskap dra. Hoeveel water is nou nodig om die idee van reiniging te illustreer? As ek wil wys waar ek staan in 'n verkiesing, is dit nodig om my hele huis vol vla en slagspreuke te plak. Is een vlag voor my deur of selfs een klein lapelwapentjie nie ook genoeg nie? Onthou, dis 'n simbool dat my nie die boodskap oordra. Dis heeltemal reg, Zulke. Die hoeveelheid water mag geen verskil aan die primêre boodskap nie. As die metode verhef word tot 'n wesenlike onmisbare deel van die sakrament, dan is dit nie meer een sakrament nie, maar dan word dit een magische, bygelovige handeling. Voor ons is dit glad nie een vraag van die een methode of die ander nie, want anders word van die teken met ander die symbool die saak gemaakt. Nou weer terug by die viertoring. Die viertoring word nou die groot saak en die rotse word vergeet. Dit is as een mens nou van die onderdompeling groot saak wil maak. Die charismatiese kerk is geneig daartoe ons methode van besprinkeling wel te kritiseer, te maak asof dit nie regtig die regte methode is nie. In watter basiese begrippe is die doop eintlik maar 'n teken? Ja, dit is dit waarmee ons die katekismus in sy indeling ook sien, sonde, verlossing, dankbaarheid. Dit is waarvan dit teken is, ek sien, Andries het dit so geantwoord, of nie, Zulke het dit so geantwoord, Andries het dit so geantwoord, Daniel het dit so, en, kyk by my, sonde, verlossing, dankbaarheid, ek sien, Janai het by die vorige
vraag, wat is ons methode bij die bediening van die doop? Sy sê die ouders van die kindjie beweeg vorentoe met die kindjie. Dominee vra aan die ouders paar vrae en sprinkel die heilige water. Denk ons moet net voorzichtig wees, Janijn, want dit is maar gewone kraanwater. Water is maar net een symbool, ons kan nie die water heilig noem nie. Dus wel, dit moet water wees, skoon gewone water oor die babiekie se kop. Wil het nie eintlik saak maak hoe die kindjie gedoop word nie, solank die boodskap net oorgedra word. Ja, dis nou rondom die onderdompeling en die besprinkeling aanvaar ek, as jy sê dit maak nie saak nie. Want dit moet wel met water gebeur, as die primêre teken. En dan verwys ek ook na die sonde, verlossing en dankbaarheid, as ons praat oor die drie basiese begrippe, waar die doop eintlik mee in verband staan. Dan die laaste vraag, voordat ons by die kerkgeschiedenis van laas week kom, is dit net kinderkies wat ons in die kerk doop, of kan dit gebeur dat volwassenes ook gedoop moet word? Ek dink allemaal het dit reg, as ek so vooraf reg onthou, kan gebeur, Janijn sê, dit kan gebeur dat volwassenes ook gedoop word, omdat hulle dalk nie as kinderkies gedoop was nie, jy is heeltemal reg. Janijn sê ook, gewoonlik is dit net kinders, maar ons het begin met volwassen doop. Ja, die Nieuwe Testament het natuurlijk begin met die mense wat in Christus gegloe het en toe nou gedoop is. Andries skryf hierso, volwassen doop, wanneer een ongelovige volwassene begin gloe in Jesus Christus en daar dan belydenis gedoen word, en dis op die wijze toetree tot die verbond. Dis baie mooi geantwoord, Andries. Welke het gesê, kinders word klein gedoop, as ook volwassen persone. Net als u ietsie meer hier sê, julle antwoord is allemaal reg, dat volwassenes ook gedoop kan word, maar die belangrikste wat ons hier moet raak sien, is ook die feit dat, dan moet die persoon eerst belydenis van geloof aflê, met ander woorde, dit wat sy belydenis is, staan dan voor sy doop, en as hy dan nou, as hy nou belydenis gedoen het, dan word hy gedoop, terwyl julle dan besef, by julle werk het natuurlijk anders, om jy is eerst as babietjie gedoop, grond van jou doop, die belofte wat die Heer aan jou gemaak het, kom jy nou met die belydenis, dat jy nou dit wat die Heere beloof het, erken dat God het dit waarheid in jou leven gemaakt, en dan leg jy belydenis van geloof af. Met andere woorde, as ons volwassene doop, dan staan die belydenis eerste, en dan kom die doop, terwyl by julle staan die doop eerste, en dan kom die belydenis. Die logiese ook van die heilsorde, is dit wat ons hier in gedagte moet hou. Wil die vraagies rondom die kerkgeschiedenis ook met julle hanteer, dit wat ons by les 18 gedoen het. Het was nou voorreg dat ons nou met die Suid-Afrikaanse kerkgeschiedenis kan begin. Wanneer en waar het die evangelie die eerste keer in Afrika deurgedring? Kom ons net op die tyd, dis op die vraag 8. Aan die einde van die eerste eeuw in Noord-Afrika, dit het Janijn geskryf, Janijn ook die eerste eeuw in Noord-Afrika, eerste eeuw het die evangelie aan Noord-Afrika bereik, en dan Jolke het ook, ek kijk wat het Jolke het geskrywe, vanaf die eerste eeuw het die evangelie al in Noord-Afrika pas gevat. Dit is nou die eerste eeuw van die christelike kerk natuurlijk, dit is nou nadat Christus gekom het. Hoe sterk was die kerk in Noord-Afrika teen die derde eeuw? Dit is hartseer en een kant en aangrypend aan die ander kant, dat hierbo in Noord-Afrika, waar daar nou amper geen christene is nie, was in die derde eeuw reeds 900 gemeentes. Dit sê Andries, dit het Jolke ook gesê, dit was nogal sterk, sê Janijn, want daar was 900 gemeentes, en dan het Janijn dit ook gesê, daar was toe reeds 900 gemeentes, heeltemal reg. Waarom het die kerk in Noord-Afrika verdwyn? Die Islam, met andere die moslims, hulle het die land kom oorneem, en die christene die opties gegee om of die land te verlaat, en die kerk te verlaat, en so het die mense na Europa gevlug, van hulle is vermoor, terwyl andere gevangen gehou was. Het was werkelijk geloofsvervolging. Soos wat Janijn ook hier sê, in die jaar 715, is die christelike kerk in Noord-Afrika, so te sê, heeltemal verdrink.
ja, die jaar 715 op bladsy 300, bladsy 83 ook van ons, handboeke. Ja, het Andries hier gesê, onderlinge twiste, van daar het die continent vanuit die noorde in die 5de eeuw binnengeval, Arabische moslims met die godsdienst van die islam stroom oor die noorde van die continent. Ja, dis die tragische wat gebeur het. Kijk wat Zulke ook hier geskryf het, die tragische achteruitgang wys hy na onderlinge twiste, die kerk verskeer, vandale, en dan vanaf die 7de eeuw, met ander woorde dit wat Janelle ook verwys het hier 715, die 7de eeuw is natuurlijk dit wat in die jaar 600s gebeur het, ja, en vanaf die 7de eeuw volg die donkerste bladsy in die geskiedenis in die Noord-Afrikaanse kerk, die Arabische moslims, die godsdienst van islam stroom oor die noorde van die continent. So het hulle die kerk dus uitgewis. Waar in Suidelike Afrika kry ons die eerste pogings van sending werk? Zulke, dit is makkelijk om sê Jan van Riebeek, maar dit is nie heeltemal waar nie. Daar was skepe wat al gekom het, voordat Jan van Riebeek gekom het. Ons sien dit in die handboek as pogings van die Roomse kerk. Voor die komst van Jan van Riebeek was daar al sporadische sendingpogings in die Portugese kolonies, Angola en Mosambiek. Dit was natuurlijk deur die Roomse kerk in 1505, en dit is meer as 100 jaar, amper 150 jaar, voordat Jan van Riebeek gekom het, was daar al christene by Fort Sofala, 30 km suid van Beira. Het is belangrijk dat ons besef, dit is nie Jan van Riebeek wat sogenaamd die christelike geloof hier in Afrika ingebring het nie, dat hy wel die gereformeerde geloof op 'n besondere wyse hier gebring het, is 'n ander saak. 1560 arbeid die Roomse Jesuïte, ons kan ook na die Jesuïte se leer kyk by les 13, daar het hulle langs die Zambesi rivier gewerk en het ook 500 inboorlinge gedoop. Maar al hierdie sendingpogings is natuurlijk baie oppervlakkig, omdat die evangelie nie gepreek word nie. Hierdie mense het ook maar weer spoedig tot die heidendom teruggesak. En dan vanaf 1577 gaan werk nog 2 Roomse priesters in die noorde van Mosambiek. Hulle rig ook kerke op by Sofala en Sena en Tete. Dit is meer as 150 jaar voor Jan van Riebeek, waar daar al eerste pogings van sendingwerk hier in Afrika was. Hierdie evangelie van die Portugese kolonies wel ook verder Afrika ingedring. By Angola en Mosambiek, skryf Andries, Zulke bevestig nie, die evangelie sou nie van die Portugese kolonies dieper in Afrika indring nie. Ja, ek dink dis 'n bietjie dubbelslagtige vraag, want hy het toch daarom, by Beira en al die plekke, het het toch, alhoewel het maar oppervlakkig was, het het toch verder Afrika ingekom. En kyk wat het Janelle gesê, ek sien sy die rest van die kerkgeschiedenis uitgelaat. Sy het wel gesê, die eerste pogings van sendingwerk, sy sê reeds voor die komst van Jan van Riebeek, was daar sporadische sendingpogings in die Portugese kolonies. Sienemai het net gesê ja. Vraag 13, onder wat omstandighede is die evangelie vir die eerste keer aan inboorlinge aan die Kaap gebring? Jy sê hulle was gedoop in die Zambesi rivier en hulle het net so weer teruggekeer na heidenskap, maar dis die Zambesi is dan nie by die Kaap nie. Die Zambesi is hier teen aan Zambie en teen in Zimbabwe. Het was maar die Roomse wat daar met die Zambesi rivier besig was, maar nie aan inboorling in die Kaap nie. Janelle het hier nie geantwoord nie. Die stranding van die Haarlem, dit is ook nog weer 5 jaar voor Jan van Riebeek gekom het, in die jaar 1647 het hier een Nederlandse skip in Tafelbaai op die rotse geloop. Die bemanning was veilig, maar hulle moes vir 5 maande daar oorleef. En nou die mooie is, die mense het begin sendingwerk doen onder die Hottentotte, Janssen en Proot,
het vertel van die vooruitsig van geseende sendingwerk onder die Khoi mense, onder die plaaslike stam. Christelike gereformeerde godsdienst is onder die inboorlinge bevorder, so vertel hulle in hulle verslag. Dit is nou hierdie Leendert Jansen en Matthys Proot, die die besondere verslag rondom hulle werk opgestel het. Nou, dis die omstandighede by die stranding van een skip. Nou, dis aangrypend om te besef, as die skip nie aan die kaap op die rotse geloop het nie, dan sou hierdie sendingwerk nie kon plaasvind nie. Nou, die laaste vraagie, wat betekenis het die komst van Jan van Riebeeck vir die kerk in Afrika gehad? Nou, dit is iets waarmee ons nou vandagse les nou baie verder mee sal gaan. In Noord-Afrika sou die kerk nie weer geplant word nie. Hy sou nie van die Portugese. Ja, dis waar ons moet sê nee, in die sin dat die kerk het definitief nie na die komst van Jan van Riebeeck dieper vanuit die Portugese kolonies Afrika kon indring nie. Maar dit wat Jan van Riebeeck verkondig het, het wel diep Afrika in beweeg. Die Portugese seervaders, ons dink nou aan Bartolomeus Dias en Vasco da Gama, hulle het wel kruise op die kuste van Afrika geplant, maar hulle het nie die kruis evangelie verkondig nie. Maar dit sou egter die koms van die christelik gereformeerde godsdienst wees, waarmee God 'n nuwe offensief vir die kerk sou loods. Uit die suide, toe Jan van Riebeeck en sy mense saam met hom 6 April 1652 aan die Kaap hulle kom vestig. Omdat het so die christelik gereformeerde godsdienst ons wêreld ingekom. Dit is belangrik dat ons Jan van Riebeeck se werk in die sin sal sien. As ons dan ook kom by die week se vraag, ons het nou as ons nou eers weer rondom die leer uit die woord, en uit die Bybel en ons belydenisskrifte en ander aktuele vraag, dan is ons hierdie week besonder besig met die nagmaal. En dan gaan dit in besonder oor Sondag 28, Sondag 29, Sondag 30. Dit is nogal een groot deel van ons belydenisskrifte. Gaan vinnig hier die vrae en antwoorde in die katechismus net met julle deurgaan, want het is belangrik dat ons ook, as ons by die handboek kom, dat ons die katechismus eintlik reeds in die agterkop het. Die handboek is spesifiek so opgestel dat hy met die katechismus saamloop. Nou die eerste vraag 75, hoe word jy in die heilige nagmaal daarop gewys en daarvan verseker dat jy aan die enige offerhande van Christus, aan die kruis en in al sy weldade deel het? Ons antwoord, Christus het my en alle gelowiges beveel om tot sy gedagtenis van hierdie gebreekte brood te eet, van hierdie beker te drink. En die voetnota sien, dan weet julle, dit is ook een verwysing na die Here se woord, hoekom die belydenis spesifiek daardie uitgangspunt het. Aan woorde Matteus 26 en Markus 14, word alles by die voetnota 1. Daarby het Jesus beloof ten eerste, dat sy liggaam so seker vir my aan die kruis geoffer en gebreek, sy bloed vir my gestort is, as wat ek met my oë sien, dat die brood van die Here vir my gebreek, en die beker aan my gegee word. Ten tweede, dat hy self my siel met sy gekruisigde liggaam en gestorte bloed net so seker vir die ewige lewe voed en verkook, as wat ek die brood en die beker van die Here as ontwyfelbare tekens van Christus se liggaam en bloed in die hand van die bedienaar ontvang en met die mond geniet. Dit is Sondag 28, vraag en antwoord 75. Julle sien ook daar die gedagte struktuur, die groot gedagte, dat Christus het my en alle gelowiges beveel om die nagmaal te vier. Wat het hy beveel? Om tot sy gedagtenis van hierdie gebreekte brood te eet en van hierdie beker te drink. Hierso kom ons die beker ook sentraal stel en nie die kelkie by die nagmaal nie, want het gaan om wat Christus beveel het, hierdie beker te drink. Dat sy liggaam so seker vir my aan die kruis geoffer en gebreek is, dat sy bloed net so seker vir my gestort is. Hoe seker as wat ek met my oë sien, dat die brood van die Here
voor mij gebreek wordt en wat ik met mij, met die wijn ook, met die beker, als wat ik met mijn oog zie, dat die beker aan mij gegeven wordt. En dan die laatste hoofgedachte bij vraag 75, wat dat hij zelf net zo zeker met zijn ziel voor die eeuwige leven ons ziel wil voed en verkoop. Waarmee, met zijn gekruisigde lichaam en gestorte bloed, hoe zeker, kan jullie weer die zekerheid van dit ook daarin raak zien. En dan kom ons bij vraag 76, niet zeker maak nou hier, dat is vraag 75. En dan moet ons kom bij 76, soos hy, wat betekent dit om die gekruisigde lichaam van Christus te eet en sy bloed wat vergiet is te drink? So antwoord, dit beteken nie slechts om met die gelovige hart die hele leiding en sterwe van Christus aan te neem en daardoor vergeving van sondes en die eeuwige lewe te verkry nie. Dit betekent boonop om die Heilige Geest wat tegelijk in Christus en in ons woon, al hoe meer so met sy geseende lichaam verenigd te word, dat ons vlees van sy vlees en been van sy gebeente is. Al is Christus nou in die hemel en ons op die aarde. Dit wil sê dat ons dier een geest, soos die ledemate van die een lichaam, dier een siel, ewig lewe en regeer word. Dit is een aangrypende antwoord wat die katechismus hier gee, as ons die vraag moet vraag, wat het beteken om die gekruisigde lichaam te eet en sy bloed te drink. Ek kan die gedagtestruktuur dan langzaam ook dan net vergelyk. Vraag en antwoord 77. Waar het Christus beloof dat hy die gelovige so seker met sy lichaam en bloed sal voed en verkoop as wat hulle van hierdie gebreekte brood eet en het hierdie beker drink? En dan sien ons dit het gebeur by die instelling van die nagmaal wat soos volg lei. En dan het die mens nou die skrifgedeeltes, Matteus 26 en Lukas 22 en Markus 14. En dan Paulus wat ook uit 1 Korintiërs 11 specifiek rondom die nagmaal handel. 1 Korintiërs 10 is daar. Vergelykings, soos wat ons die dooptes sien die instelling by Matteus 28. So sien ons die nagmaal by Matteus 26. Ja, en dan is die gedagtestruktuur, werk dan ook met daar die verskillende skrifgedeeltes, die skrifgedeeltes word selfs daar in die gedagtestruktuur aangedui. Nou kom ons by vraag 78 en 79. Verander die brood en die wijn dan in die werklike lichaam en bloed van Christus? Sê nee, maar soos die water by die doop nie, die bloed van Christus, nie in die bloed van Christus verander of die afwassing van sonde self is nie, maar slechts een goddelike teken en versekering daarvan, so verander die brood by die nagmaal nie in die lichaam van Christus self nie, ooreenkomstig die aard en gebruik van die sakramente, word die brood echter die lichaam van Christus genoem. Hoop julle verstaan hoe dit hier staan, dit is belangrijk dat ons nie die brood fysisk as lichaam van Christus wil beskou nie, maar as die teken en die betekenis daarvan is waaroor dit gaan. By die gedagtestruktuur sien julle ook by die doop, by die nagmaal die twee, hoe dit tekens is van Christus se dood en sy bloedstorting, dit wat hy in die kruis vir ons gedoen het, maar dit is nie, dit self nie. Vraag antwoord 79, waarom noem Christus dan die brood sy lichaam en die beker sy bloed, of die Nieuwe Testament in sy bloed? Waarom noem Paulus, en nou so specifiek by die Korintiërs 10 gedeelte, ons daardoor gemeenskap met die lichaam en bloed van Christus het. En dan sê die katechismus, daar is gewigtige redes waarom Christus so sê, hy wil ons daarmee leer dat soos brood en wijn die tydelike lewe onderhou, so voed sy gekruisigde lichaam en sy gestorte bloed, as die echte voedsel en drank ons siele vir die eeuwige lewe. Verder wil hy ons deur hierdie sigbare tekens en waarborge veral verseker, dat ons net so seker die werking van die Heilige Gees aan sy ware lichaam en bloed deel kry, as wat ons hier die heilige tekens met die lichamelike mond tot sy gedagtenis ontvang. Ek hoop nie die gedagtestruktuur is vir julle bietjie klein om te lees nie, maar die katechismus is daarom in julle psalmboeke ook beskikbaar. En dan kom ons by vraag en antwoord 80 en is nou nog op 81, 82, dis 'n uitgebreide deel in ons belydenis hierdie.
Vraag en antwoord 80. Wat is die onderscheid tussen die nagmaal van die Here en die roomse mis? Ek kan dit self lees. Dit belangrik is dat die mens net hier die einde van die antwoord, die sterk uitspraak in katechismes raak sien, as ons bely dat die mis, dan die roomse mis, is dus in wese niks anders nie as 'n verloning van die enige offer en leiding van Jesus Christus en dat het 'n afgoderij is wat vervloek is. Baie sterk uitspraak rondom dit wat in die roomse kerk gebeur, dat hulle besig is met 'n afgoderij wat vervloek is. Dat ons moet verstaan wat die nagmaal is, en dan sal ons die verkeerdheid van die roomse mis ook duidelik kan raak sien. Die nagmaal betuig aan ons dat ons volkome vergewing van al ons sondes het, en terwille van die enige offer van Christus, wat hy self eens en vir altyd aan die kruis volbring het, dat ons deur die Heilige Gees in Christus ingelei word, wat nou na sy menslike natuur in die hemel, die regterhand van die Vader is, en daardoor ons aanbid wil word. En dan die roomse mis daarenteen. Die gedagtestruktuur, sien julle nou die twee kolomme, waar die twee so eintlik op 'n baie duidelike wyse teenoor mekaar kom staan. Vraag en antwoord 81 en 82, as jy daarna ook kyk, wie moet aan die nagmaalstafel van die Here kom? Dis 'n belangrike vraag, hulle wat van wie hulle sonde afkeer van hulle self het, maar toch vertrou dat het hulle om Christus wil vergewe is, en dat die swakhede wat nog oor is, met sy lyding en sterwe bedek is, en die wat ook begeer om hulle geloof langer en meer te versterk en hulle lewe te verbeter. Maar die heigelaars en die wat hulle nie van harte tot God bekeer nie, eet en drink 'n veroordeling oor hulle self. Dan word dit nie. Dit is 'n heilige saak om na die nagmaal van die Here te kom. Dan die laaste vraag by die nagmaal, vraag en antwoord 82, hoe die mense ook aan die nagmaal toegelaat word, het met hulle belydenis en lewe wys dat hulle ongelowig en goddeloos is, sê ons nee, ons bely 'n geslote tafel, nee, want so word die verbond van God ontheilig en sy toren oor die hele gemeente opgewek. En dan sien ek by die gedagtestruktuur kom daar dan ook selfs 'n deel by, is interessant dat die latere belydenisskrifte agter in die psalmboek nou nie hierdie deel bevat nie, as ons ook daarby sien dat die Christelike kerk volgens die bevel van Christus en sy apostels verplig is om sulke mense uit te sluit, en dan gaan het nou oor die tug, Sondag 31 gaan juist oor die tug begin handel, waarmee mense word uitgesluit met die sedels van die koninkryk van die hemele, tot wanneer toe, dis totdat hulle verbetering van hulle lewe bewys. Dis die gedeeltes uit die katechismes, excuse ek, en is so 'n bietjie vinnig daardeur moes gaan, maar ons tyd gaan ons inhaal. By die vraagies dan net vir hierdie week, gaan nou dit net so vinnig met julle deurgaan, wie die tekens van die sakramente gekies, dink dit behoort julle te kan antwoord, waarvan was die pasga teken, en waarvan is die nagmaal teken, staan ook duidelik in die handboek, die pasga wat altyd gevier was, en nadat die volk uit Egypte getrek het, pasga is al in Egypte ingestel. Duidelik hoekom die brood en die wyn by die nagmaal sulke gepaste tekens is, die gebreekte brood, die druiwekorrels wat gebreek is, die gepastheid van daai tekens. Volgende vraag, kan die nagmaal bedien word sonder dat die woord van God nie verkondig is nie? Want dit behoort jy dat jy self te kan antwoord, hoe belangrik die antwoord ook dan nou is, hoe verloop 'n nagmaal bediening, dit kan jy in die handboek ook sien, hoekom word ons net een keer gedoop, en toch vier ons die nagmaal dikwels? Ons vier dit ten minste 4 maal 'n jaar, hierdie jaar was vir baie kerke uitsondering, maar toch, ons gaan dit toch wel hierdie jaar ook nog 4 keer vier, ons het dit nou februari gevier, en toe nou juni maand, en toe weer in augustus, en ons gaan dit nou weer in november maand ook vier, al was dit in hierdie COVID jaar. Wat is die 5 dinge wat by elke nagmaal viering belangrik is om te onthou? Ja, ek dink dit is vir my 'n belangrike vraag, daai 5 dinge wat die mens moet onthou by die nagmaal, wat net nou by die handboek ook uitkom daai, dat ek net vir julle duidelik daarop wys.
ja, nou sukkel ek om die spesifieke deel uit te kom. Ja, hier is op bladsy 264. Dis 1.1 tot 1.5, het getuig van die versoening van ons sondes vir God, sterk ons geloof, deur nie ons liggame nie, maar ons siele gespysig en geslaaf word, versterk en verinnig ons omgang met Christus, het versterk ons gemeenskap met mekaar as gelowiges, laat ons ook boontoe en vorentoe kyk. Dis daai vyf dinge. En dan by 15, hoekom sê ons dat die nagmaal nie net 'n teken is nie, maar ook 'n seël? Dit is daarby bladsy 264, die seël van die nagmaal. Waar kan ons 'n besondere weergawe van die instelling van die nagmaal van die Paulus se briewe lees? Hier aan die einde van bladsy 264. As ons lees die eintlike weergawe van die instelling van hierdie sakrament kom uit die pen van Paulus. Al was hy nie by die instelling teenwoordig nie, en hy nie 'n ooggetuie was nie, het hy self duidelik gesê dit is wat hy van die Here ontvang het. Wie mag aan die nagmaal van die Here deelneem? Ek dink die katekismus het ons daar al mooie antwoord gegee. Wie mag ook nie aan die nagmaal deelneem nie? Ons kan dit ook vanuit die katekismus antwoord. Hoe moet ons deelname aan die nagmaal dan ook wees? Dit moet alleen gelowiges wees, mense wees wat hulle self kan mishaag, en die vaste belofte van God glo, en hulle moet van voorneme wees om met hulle hele lewe ware dankbaarheid aan God te betoon. Dis hoe ons deelname moet wees. Hoe kan het gebeur dat die nagmaal ook as 'n vervloekte afgoderry kan ontaard? Dan hulle daai sterk antwoord wat ons katekismus gesien het by vraag en antwoord 80. Die mis is dus in wese niks anders nie as 'n verloning van die enige offer en afgoderry wat vervloek is. Hoe kan ons, nou die vraag is, hoe kan dit gebeur dat die nagmaal ook 'n vervloekte afgoderry kan ontaard? Die laaste vraag by die leer uit die woord, mag dooplidmate nagmaal gebruik? En dan moet die antwoord motiveer. Dit is belangrik dat ons daaroor ook duidelik rekenskap moet kan gee, hoekom dooplidmate nie mag nagmaal gebruik nie. Enige kerk verskil nou deesdae met ons daaroor, maar dit is gesprekke wat nog moet aangaan. By die kerkgeskiedenis kom ons nou spesifiek by die dinge wat hier in die begin 1652 in die Kaap gebeur het. Ons het laasweek net sydelings na Jan van Riebeeck verwys. Die week kom dit nou baie duidelik na vore waarom die jaartal 1652 vir ons belangrik is. Die kerkboeke wat ons stamouers uit Europa na Afrika gebring het, spesifiek dan nou hierdie suidpunt van Afrika, hoe die kerklike bediening die eerste 13 jaar in die Kaap plaasgevind, en dan 1652 tot 1665, wie was die eerste predikant, wanneer is die eerste gemeente gestig, ja, dit is baie interessante kerkgeskiedenis hierdie. Wat besondere gebeurtenis het op 23 Augustus 1665 in die Kaap plaasgevind, sonder het klomp kindertjies wat gedoop is, die dominee wat ongelukkig so skielik en onverwags weer, die volgende jaar oorlede is, as ek het reg het, dominee van Arkel. Dit was die houding van die klas is Amsterdam teenoor die Kaapse kerk, dit kan julle ook na kyk, en watter plek het die staat ingeneem, waar die negatiewe plek waar die staat ingeneem het. En dis ons werk vir hierdie week, ons hoop dit het vir julle ook verrykend weer mag wees, die kassasie waarmee ons nou bezig is, en dat julle ook werklik nou so die laaste deel van dit waarmee ons nou die jaar einde, dat julle daardeur ook gebou het en mag groei in ons kitkesasie wat ons hier probeer vir mekaar deurgee. Kom ons afsluit deur saam ook te bid. Onse Vader, ons dankie dat ons ook by die doop en die nagmaal kon stilstaan. Twee sakramente wat so baie betekenis het. Dan toch gaan het om water, en gaan het om wijn, en gaan het om brood. Maar wat sit net nie alles daarachter nie? Mag jy gee dat ons dit sal raak sien, dit wat hierdie sakramente bedoel is om te wees. Ook vanuit ons belydenis, waar die katekismus al so uitgebreid rondom die nagmaal handel, dat ons ook ons daarvan sal vergewis, en daarvan ook goeie rekenskap kan gee, en wat die kerk oor die eeuwe al hieroor bely het.
gaan ook met ons hierdie week verder. Hou je hand ook voor ons. Mag je gee dat ons ook nog weer een keer hierdie jaar so rondom hierdie besondere opdracht dat ons in die naam onderrig moet word, sal kan uitkom. Ons vraag dit in Jesus' naam alleen. Amen. Een mooie week vir julle verder, en die Here se seën ook vir julle toegebid.